Goeiemôre Erediens familie. Vandag wyk ons 'n bietjie af van ons wildernisreeks, omdat ons hierdie baie spesiale dag vier, en dit is die dag waarop ons die lewens van vaders vier. So baie gelukkige Vadersdag aan elke pa hier, en ek wil vandag spesifiek met jou as vader praat, of jy nou 'n biologiese pa is, en of jy die pa is van geestelike kinders. Maar ek wil ook vir die ma's en die ander dames en kinders vra om nie af te sny uit vandag se boodskap uit nie. Want ons gaan in die woord indelf en ek glo jy gaan iets kry wat op jou van toepassing is. So daar's 'n baie interessante verskynsel en dit is dat in baie gevalle 'n uitvinding vernoem word na die een wat dit uitgevind het. So byvoorbeeld het koning Gillette skeermesse ontwerp en Rudolf Diesel het die diesel engine uitgedink. Tot goed soos skrapnel, die komma en 'n boikot is vernoem na die mense wat dit uitgedink het. Ons kry ook hierdie verskynsel in die Bybel. Kom ons gaan kyk in Efesiërs 13 vers 14 tot 15. Efesiërs 13 vers 14 tot 15. Daarom kniel ek in gebed voor die Vader, aan wie die hele gemeenskap van gelowiges in die hemel en op die aarde sy bestaan het. Hier is die uitvinder die Vader en die uitvindsel is die gemeenskap van gelowiges of die familie. As ons in die oorspronklike Grieks daarna gaan kyk en dit daarin sou lees, dan maak dit sommer baie sin en dan kan ons presies sien waar dit vandaan kom. Want jy sien in Grieks is die naam vir Vader, Pater, en die naam vir familie of die gemeenskap van gelowiges is Patria. So dan lees daai stukkie. Daarom kniel ek in gebed voor die Pater, aan wie die hele Patria in die hemel en op die aarde sy bestaan te dank het. So God die Vader, die Pater, is die skepper van die familie, sy Patria, en hy het self daardie naam vir ons gegee. Julle sien, ons moet in ag neem dat in die antieke kultuur 'n naam nie net iets was wat jy vir iemand gegee het om te noem nie, maar dit was iets wat jy vir daai persoon gegee het as 'n teken van sy karakter, en die een wat die naam gegee het, was die een wat autoriteit sou hê oor daardie ding wat hy benoem het. So byvoorbeeld as ons in die Bybel gaan kyk, in Psalm 147 vers 4, lees ons hy, dis God, besluit oor die getal van die sterre, en hy gee elkeen 'n naam. So God het autoriteit oor die sterre, en hy het vir daai sterre 'n naam gegee. En verder gee dit ook ons nou 'n aanduiding van 'n persoon se aard en van sy karakter. Daarom lees ons in Genesis 25 vers 25 tot 26. Dit gaan nou hier oor Jakob en Esau. Die eerste een is gebore, rooi, geheel en al soos 'n mantel van hare. Daarom het hulle hom Esau genoem. Nou Esau beteken harig en grof. En daarna is sy broer gebore, terwyl sy hand die hakskeen van Esau vashou. Daarom het hulle hom Jakob genoem. Jakob beteken hakskeen-gryper of bedrieger. In 1 Samuel 25 vers 25 lees ons: My Heer moet hom tog nie steur aan daardie deugniet van 'n man nie, aan Nabal, want soos sy naam is, so is hy. Sy naam beteken dwaas, en dwaasheid is by hom. So ek hoop as Nabal op jou kortlys was van name wat jy jou kind wil noem eendag, skrap jy vir hom onmiddellik. Jy wil definitief nie hê jou kind se naam moet dwaas beteken nie. Maar ons kan sien uit hierdie gedeelte dat God die autoriteit het oor sy familie, en daarom kan hy die naam vir ons gee, en hy gee ook die karakter, want hy wil hê sy familie moet sy karakter tentoonstel. Maar wat daai benoeming van God vir ons nog meer besonders maak, is die feit dat Patria uit Pater kom. So dis nie net iets wat God 'n naam gegee het, soos wat hy die sterre en die diere en die bome name gegee het nie. Hy het gesê, nee, hierdie familie kom uit my uit. My Patria gaan uit my as Pater uitkom, en hulle gaan my familie verteenwoordig. So ons aardse families verteenwoordig die ewige familie in die hemel. God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Dis 'n baie groot verantwoordelikheid wat ons het. Dit beteken, as mense in hierdie wêreld na ons families kyk,
dan moet hulle sien dat ons families iets van ewigheidswaarde vertoon. Ons families moet mekaar met liefde hanteer. Dan moet die vrug van die Gees besig wees om te skyn in ons familieverhoudings. Dit moet hulle iets gee om na uit te sien, iets gee om oor opgewonde te wees. En dan gaan God nog 'n stapie verder en hy verkies een persoon om die leier te wees van hierdie aardse families, die pa. En hy sê net soos wat ek 'n hemelse vader is, kies ek 'n aardse vader om die leiding te neem en die voorloper te wees vir my aardse families. Nou ons weet, geen aardse pa gaan ooit die volmaakte God perfek kan naboots en kan wys vir sy familie hier op aarde nie. En dit is 'n heeltemal 'n onbegonne taak om te doen. Ons lewe in 'n totaal en al gebroke wêreld. Maar nog steeds het God, al het hy geweet dat pa's dit nie perfek kan doen nie, hierdie verantwoordelikheid vir pa's gegee. En hoekom sê ek dit is so 'n groot verantwoordelikheid? Kom ons vat byvoorbeeld 'n woordjie soos dokter. As ek die woord dokter noem, gaan daar sekere dinge wees wat almal van ons dadelik aan dink. Ons gaan dink, hy dra 'n wit jas, hy het 'n stetoskoop, hy werk by die of daai spreekkamer. Ons gaan miskien selfs aan 'n paar doktersname kan dink wat in ons dorpe werk. En ons gaan dadelik weet van wie daar gepraat word. Maar tog gaan elkeen van ons ook 'n unieke beeld van 'n dokter hê. Jy gaan miskien aan 'n dokter as iemand wat vir jou goeie nuus gegee het toe jou toetsuitslae gewag het. 'n ander persoon gaan dalk aan 'n dokter dink as iemand wat slegte nuus vir hulle gegee het toe hulle toetsuitslae gekry het. 'n Dokter gaan dalk vir jou iemand wees wat sagkens met jou gewerk het toe jy 'n kind was. Vir iemand anders gaan hulle onthou hoe 'n dokter hulle seer gemaak het as kind. So julle sien, dis een naam, maar dit bring verskillende beelde by 'n mens op. So toe God gesê het, ek kies dat 'n aardse pa my naam kan dra. Ek is 'n hemelse pa en jy is my beeld as aardse pa. Dit wat jy vir jou kinders gaan wys, dit wat jy vir die jonger geslag op hierdie aarde gaan wys, gaan dit wees wat by hulle opkom as hulle die woord pa hoor. So as hulle hoor, God is 'n hemelse vader, dan gaan dit wat hulle vader vir hulle gewys het, toe hulle groot geword het, dis wat by hulle gaan opkom. En dis hoe hulle hom in 'n groot mate gaan sien. So hoe moet 'n pa hierdie vreeslike groot verantwoordelikheid hanteer? Hy moet God se karakter wys vir sy familie. En hoe doen ons dit? Wel, ons kan in die woord gaan kyk. Ons moet kyk hoe ons geestelike pa, ons hemelse vader, hoe hy sy geestelike familie hanteer. En dit is dieselfde karaktereienskappe wat 'n aardse pa teenoor sy familie moet wys. So, in die eerste plek, ons hemelse vader het sy kinders lief. So 'n aardse pa moet sy kinders lief hê. Nou hierdie klink vir ons baie logies. Ek meen natuurlik moet 'n pa sy kinders lief hê. Maar ongelukkig is dit nie so eenvoudig nie. As ons na statistieke gaan kyk van jong mense wat betrokke raak in allerlei verslawings en gewelddadige misdade en in ander afwykende gedrag, dan kan dit baie keer direk teruggevat word na die feit dat daai kind 'n afwesige pa het. Ongelukkig is dit ook 'n baie groot statistiek in ons land en baie van julle het self met daai realiteit in julle eie lewens te doen. Maar die goeie nuus is dat aanvaarding van 'n pa-figuur vir 'n kind heeltemal genoeg is. So dit hoef nie eers daai kind se fisiese pa te wees nie. Dit kan 'n pa-figuur wees wat vir daai kind aanvaarding en liefde en aanmoediging gee. En daai kind se identiteit gaan gevestig word en sy beeld van wat 'n goeie pa is, gaan sterker word en hy gaan na God die Vader kyk en hy gaan hom ook terug kan lief hê, want hy weet, pa is iemand wat liefde en aanvaarding gee. Nou ek weet, 'n kind is nie altyd maklik om lief te hê nie, maar hier moet ons 'n blaadjie uit God se boek uitneem. Julle sien, hy het ons lief gehad, nog voordat ons hom aanvaar of lief gehad het. Kom ons lees in 1 Johannes 4 vers 19. Ons het hom lief, omdat hy ons eerste lief gehad het. Of in Romeine 5 vers 8. Maar God bewys sy liefde tot ons daarin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was.
Hy het nie gewag dat ons eers gesê het, ons is so jammer oor ons sonde, ons is jammer, ons het U seer gemaak, ons draai om, ons kies U, ons is lief vir U. Hy het nie daarvoor gewag nie. Nee, hy het sy seun laat sterf vir ons, toe ons nog in totale sonde gelewe het. En dit is wat ons vir ons kinders ook moet doen. Pa, moenie jou kind aan sekere voorwaardes onderwerp en sê, ek sal jou lief hê as jy aan hierdie, daardie of 'n ander standaard voldoen nie. Nee, gee vir jou kind onvoorwaardelike liefde en dan sal hy graag aan daardie standaarde wil voldoen. Ons het ook nie die reg eers om dit te doen nie, want ons hemelse Vader het dit nie van ons verwag nie. Wie is ons dan om dit van ons kinders te verwag? Die tweede karaktereienskap van die hemelse Vader is, hy moedig sy kinders aan. En dit is wat sy aardse Vader ook met sy kinders moet doen. As ons in die woord gaan kyk, toe die Here met Moses in die brandende bos gepraat het, het hy hom aangemoedig en gesê, jy kan dit doen, jy kan die volk uit slawerny uitgelei, ek kies jou. En later, toe Joshua by Moses moes oorneem, het God weer vir hom verseker dat hy by hom is. Ek wil sommer vir julle daai stukkie lees in Joshua 1 vers 9 in die boodskap. Hoor hoe mooi is dit. En jy kan hierdie gerus ook jou eie maak. Onthou, dit is ek self wat jou hierdie opdrag gee. Wees sterk en vertrou my met alles in jou. Moenie vir iets of iemand skrik of bang wees nie, want ek, die Here jou God, is by jou, waar jy ook al gaan. Wow, hoeveel meer aanmoediging het 'n mens nodig, as jy weet waar jy ook al gaan, die Here is saam met jou. En hy gee vir ons ook daardie versekering, nee. Laat my so dink aan, as 'n mens by atletiek is, en die pa staan daar by die wenstreep, en hulle moedig daai kindertjies aan, van, kom jy so hardloop na papa toe, kom jy na my toe, kom boetie, jy kan dit doen. Ek meen, daai pa kan die waardigste, mees statige mens wees. Hy gooi dit alles by die venster uit. Hy verloor dit heeltemal, soos dat hy net fokus daarop om hierdie kind aan te moedig en om hierdie kind oor die wenstreep te kry. Dit is hoe ons kinders moet aanmoedig. Natuurlik gaan dit nie ook altyd net oor wat jy sê nie, maar baie keer gaan dit ook oor wat jy kies om nie te sê nie. Partykeer is dit wys om eerder net niks te sê nie. Kom ons lees in Efesiërs 4 vers 29. Efesiërs 4 vers 29, ook in die boodskap. Moet ook nie allerhande vuil grappe vertel of lelike praatjies maak nie. As jy iets sê, moet dit iets wees wat die moeite werd is om te sê en vir ander iets beteken. Kyk wat nodig en goed is om in die omstandighede te sê en sê dit dan. En kyk, almal van ons weet hoe diep woorde kan sny. Ek seker almal van ons kan nog iets onthou van toe ons klein was, wat iemand vir ons gesê het wat seer gemaak het en wat nog steeds hier diep binne in mense hart lê. Nou jy wil nie die een wees wat dit aan kinders doen nie. So voordat jy iets sê, veral as jy kwaad is, dink daaroor dat jou woorde altyd aanmoedigend wees, soos wat God se ook teenoor ons is. Dis omtrent soos daai sêding wat sê, dra altyd die evangelie uit en as dit nodig is, gebruik woorde. Jou gedrag is baie keer heeltemal genoeg om die evangelie uit te dra, veral teenoor kinders. Nou die derde eienskap van die hemelse Vader is iets wat ek dink die ma's voor gaan sê amen en die kinders voor gaan sê eina. Want dit sê, ons hemelse Vader dissiplineer sy kinders en 'n aardse Vader moet dit ook doen. Kom ons maak dit net uit. God is liefde. God is goed. Dit verander glad nie. Maar hy dissiplineer ook. Hy dissiplineer nie ten spyte van die feit dat hy goed en liefde is nie. Hy dissiplineer reeds as gevolg van die feit dat hy goed is en dat hy liefde is. Ons lees in Spreuke 3 vers 12, want die Here tugtig hom wat hy liefhet, ja, soos 'n vader die seun in wie hy 'n welbehae het. Jy sien, jy as pa, jy het al in hoeke in die lewe gekyk waar jou kinders nog nie was nie.
So moet nooit sleg voel as daar dinge is wat jy weet vir daai kind later skade gaan berokken en jy moet nie daarvoor sê nie. Neem daai verantwoordelikheid, dissiplineer jou kind, tigtig jou kind. Dit is wat die Here van ons verwag. Dit laat my dink aan hoe absurd hierdie situasie sal wees. As 'n ma en pa met hulle kinders op vakansie gaan en nou speel die kinders hierdie blinde molspeletjie, een van hulle is geblinddoek en hy moet nou die ander probeer vang. Die ma en pa sit en hulle hou hierdie speletjie dop en hulle sien hoe hierdie geblinddoekte kind loop, maar hy loop al hoe nader na die rand van 'n afgrond toe. En aanvanklik wil hulle die kind waarsku en sê, "Wow, stop, pas op, moenie verder 'n tree gee nie." Maar dan begin hulle met mekaar praat en sê, "Weet jy, miskien meng ons nou in met hulle speletjie. Jy weet, hulle is nou so lekker besig om te speel. Ons gaan nou die hele speletjie se pret bederf as ons nou daai kind stop. Of, weet jy, miskien moet ons hom net toelaat om ook sy eie foute te maak. Ons moet maar so leer, miskien moet ons hom maar net daar laat afloop. Hy sal maar ook weer sy eie foute leer. Weet jy, wie is ons nou om sy besluite vir hom te neem? Miskien wou hy van die begin af daar. So, nee, kom ons los hom net. En dit sal totaal en al belaglik wees as ouers dit moes gedoen het, nee. Nou net so belaglik is dit as 'n ouer sien 'n kind is besig om hier af te pyl op die grootste ramp van sy lewe. Maar nee, ons moet maar eerder laat hy sy eie besluite neem. Ja, dit is tog sy vrye keuse. Laat hy dit maar doen. Ek wil tog nou nie die vark in die verhaal wees nie. Dit vat partykeer 'n man om op te staan en te sê, nee, jy gaan dit nie doen nie. Die Here verwag, pa, dat jy jou kinders moet dissiplineer. Nooit uit woede nie, maar altyd in liefde. Nou die 4de eienskap van die Hemelse Vader en van aardse Pa, is dat ons Hemelse Vader integriteit het. En aardse Pa's dit ook moet hê. Die hartseer is dat integriteit in vandag se tyd nogal 'n baie skaars eienskap geword het. Die hoë bome in die samelewing na wie kinders eintlik moet opkyk, is vol korrupsie, hulle lewens voldoen nie aan hoë standaarde nie, maar daarom reeds is dit belangrik dat pa's opstaan in ons samelewing en dat hulle die standaard volhou en 'n standaard van integriteit vir kinders wys. Nou, dis maklik om te sê, ag man, almal doen dit, wie gaan weet, dit gaan tog nou aan niemand skade doen nie. Maar aan wie se standaarde wil ons voldoen? Wil ons aan die wêreldse standaarde voldoen? Of wil ons aan God se standaarde voldoen? Wil ons eendag voor hom kan staan en sê, wel, almal het dit gedoen, so dis omdat my dit vir my kinders geleer het. Of wil ons kan sê, nee, ons het vir ons kinders koninkryksbeginsels geleer. En as ons vir ons kinders koninkryksbeginsels leer, dan kry ons die belofte van die Vader, dat hy dan vir ons sal sorg, op maniere wat elkeen van ons se verstand te bowe sal gaan. Leer vir jou kinders dat jou ja is. As jy 'n belofte gemaak het met jou kinders weet, jy sal dit nakom, al is dit partykeer tot jou eie skade. En as jy 'n fout maak, wees mans genoeg en sê jy's jammer, al is dit vir 'n kind. Ek weet ons wil dit nie altyd doen nie, want ons is bang, nou dink hulle nie meer so baie van my nie, of nou lyk ek swak in hulle oë. Maar dit het reeds presies die teenoorgestelde effek. 'n Kind vir wie daar om verskoning gevra word deur 'n groot mens, kry reeds die grootste respek vir daardie persoon. Dit is wat integriteit is. Nou hierdie goed kan natuurlik nou 'n onbegonne taak lyk vir 'n aardse pa, en uit sy eie uit sal geen mens dit ooit regkry nie. Maar hoe kan 'n mens dit dan doen? Jy moet eerstens weet hoe God jou sien as pa en wat sy dink van jou is. En as jy dit kan aanvaar en dit jou eie maak, dan sal hierdie ander dinge sommer net van self uit jou uitvloei. So, hoe sien God jou? In die eerste plek het God jou gekies. Ons lees in Jeremia 1 vers 5. Hy ken jou voordat jy in die moederskoot gevorm is. En in Jesaja 49 vers 16, jou naam is in sy handpalm gegraveer. Verder, hoe sien God ons? Hy sê vir ons, niks kan ons van sy liefde skei nie. Niks. Dink 'n bietjie daaroor. Dink aan die ergste ding waaraan jy kan dink. En besef, selfs dit kan jou nie van God se liefde skei nie.
Ons lees in Deuteronomium 32 vers 10. Hy bewaar jou soos sy oogappel. Jesaja 49 vers 15. Hy sal jou nie vergeet nie. Jesaja 54 vers 4. Hy ontferm hom oor jou. Dan is jy ook God se kind. Dit maak nie saak hoe oud jy is nie, jy bly God se kind. En hierdie een is veral belangrik om in jou hart vas te maak, as jy dalk nie 'n pa gehad het wat teenwoordig was in jou lewe nie. Jy sien, almal wat Jesus aangeneem het, is kinders van God. In Johannes 1 vers 12 tot 13 in die Nuwe Lewende Vertaling sê dit, aan almal wat hom egter aanvaar het, die wat in sy naam glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Hulle is nie deur 'n natuurlike proses gebore nie, en ook nie na aanleiding van die wilsbesluit van 'n man nie. Hulle is uit God gebore. So as jy bietjie sukkel met daai identiteit, maak hierdie vers joune en besef, maar ek is uit God uitgebore. Of Johannes 17 vers 23, ek in hulle en u in my, dis Jesus wat hier praat, sodat hulle volkome een kan wees, en dat die wêreld kan weet, dat u my gestuur het, en hulle lief gehad het, net soos u my lief gehad het. Hy het Jesus gestuur, omdat hy ons lief gehad het. Jou lief gehad het, al was jy die enigste persoon op aarde. Jy moet dit glo, jy moet dit jou eie maak, en jy moet daarvolgens leef, want dit is die waarheid. En dan sal jy ook die vrugte pluk in die lewe van jou kinders. Ek wil vir julle 'n verhaal vertel, en ek hoop dat elkeen van julle die vrugte kan pluk wat die derde pa in hierdie verhaal gepluk het. Daar was eendag 3 pa's, en hulle het die groot verantwoordelikheid besef om hulle kinders van God te leer. Die eerste pa het sy kind in die natuur ingevat, en hy wou vir die kind vertel van God se almag en van God se krag. So hy het vir die kind die bome gewys, en hy het gesê, sien jy daai bome? God het dit gemaak, en hy kan dit in 'n oomblik ook wegvat. Hy kan 'n rukwind laat opkom, hy kan die blitse laat slaan, en hy kan daai boom net so vernietig. Sien jy daai wolke? Net so mooi en so sag as wat dit is, kan God verskriklike reën daaruit laat val, dat alles op hierdie aarde in 'n oogwink kan verwoes. Sien jy daai sonnetjie, waarin ons so lekker warm bak? God het daai son gemaak, en daai son is so sterk, God kan in 'n oomblik alles op hierdie aarde verskroei. En soos wat hy die kind hierdie beeld van God gegee het hulle soos wat hulle eendag stap op God afgekom, en die kind het weg gaan kry, want hy was bang vir God. Hy was bang oor wat hierdie kragtige en almagtige God aan hom gaan doen. Daar was ook 'n tweede pa gewees. Hierdie pa het ook die verantwoordelikheid besef om sy kind van God te leer, en hy wou soveel as moontlik vir die kind leer van God se eienskappe. So hy het so baie inligting en feite gehad wat hy wou meedeel, en hy was so bang dat hy nie genoeg tyd gaan hê nie, dat soos wat hulle daar in die natuur gestap het, hy net so rakelings aan alles geraak het. Hulle is nog besig om na die blom te kyk, dan wys hy hom al iets van 'n by, en hulle is nog besig om na die by te kyk, dan is hy alweer besig om vir hom ietsie van 'n boom en van 'n wolk te vertel. En soos wat hulle toe eendag stap en hulle vir God raakloop, het daai kind net skrams na God gekyk en toe net aanbeweeg. Daar was geen diepte gewees nie. Die derde pa is ook 'n pa wat verantwoordelikheid besef het om sy kind van God te leer. Hy het sy kind se handjie in syne geneem, en hy het sy tree aangepas om by die kleintjie se tree te pas. En hulle het hulle tyd gevat. En hy het gestop waar die kind wou stop, en hy het na elke muurtjie gekyk, en elke blommetjie, en naderhand het hulle op hulle rug gaan lê, en hulle het deur die takke na die wolke gekyk. En toe hulle vir God raakloop, het daai kind sonder aarzeling sy pa se hand gelos, en na God toe geloop en sy hand in God se hand gaan sit. Want hy het God se grootheid en wonderlikheid en skepende vermoë en sagtheid het hy in die natuur gesien, en God was iemand wie hy onmiddellik vertrou het. En dit is wat elke aardse pa wil regkry. Dit is jou doel in hierdie lewe. Jy wil ons Pater se karakter vir jou patria wys. Amen. Vader, ons kom vanoggend na U toe in die naam van Jesus. Here, en ek bid dat elke man hier vanoggend teenwoordig net sal besef
dat soos wat die Vader ons liefhet, hom liefhet, so moet ons ook sy karakter reflekteer na ons kinders toe. Want ons wys vir ons kinders wie die Vader is. Here, dankie vir die groot verantwoordelikheid. Dankie dat U ons nie alleen los nie. Dankie dat U elke pa toerus. En dankie vir U woord, wat elke pa ook prakties deel kan maak van sy lewenswandel. Here, ek bid ook waar ons nou hier uitgaan, dat ons met daai bewustheid sal leef. Ons is U ambassadeurs. Elke pa moet 'n ambassadeur wees vir die hemelse Vader, vir die jonger geslag hier om ons, en dan sal hulle U met vreugde aanneem en dien.